goedemorgen en baie welkom bij Doxa Thuis. Ek en my huis sal die Here dien. Dit is vandaag dag 11. Hier is skrifgedeelte wat ons denk julle baie gaan geniet. Het gaan oor die onderwerp van ek kan nie twee meesters dien nie. Dit staan in Lukas 16 en vanaf vers 13. So staan hy in die Engels. No servant can serve two masters. For either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve God and money. Alhoewel hierdie skrif baie gereflekteer oor geld, soos in die laaste woord vir ons sê, dink ek hierdie kan ons terugbring na een gedeelte wat ons mekaar kan herinner aan, wat een is, ons leef ons leven nie deur die beeld van ek leef my leven en Christus is een aspek van my leven nie. Maar eerder, wat ons al baie vir mekaar gesê het, ons leven is in Christus en die rest van my leven is maar een aspek daarvan. My focus is nie wat ek doen deur die dag nie, my focus is Christus en deur hom beskou ek die rest van my dag. Hier is een paar vraagies vir jou, om vir jou te laat reflekteer oor hierdie gedeelte. Om twee bazen te dien is onmoontlik. Aan wie of wat is jy toegewy? Verder, wat glo jy rondom jou geld en die koninkryk? Kom ons bid saam dat ons God alleen, aan God alleen sal toegewy wees en nie aan twee meesters nie. En laastens, kom ons bid vandag saam vir die versterking van ons siel en dat ons mekaar sal bemoedig in die geloof. Hierdie is een wonderlike tyd om die wat saam met jou 21 dae spandeer te bemoedig in Christus en julle mekaar se lewens kan inbou. Hê 'n wonderlike dag en ons sien julle weer môre. Totsiens.